13 Februarie 2022. Ek gou vir julle weer wys. Daar sit die son. Op die horison. Dit is nou 20 voor 7. Daar sit die son reg agter my. En daar. Kom ons draai van daar af. Van daar af sit die son op die horison aan die weste kant. En ek draai amper 180 grade in die rondte. En waar is die maan? Ons stap 'n bietjie na die donker kant toe. Waar is die maan? Daar is die maan, reg bokant my kop. Kyk. So daar is die maan reg bokant my kop. En ek draai amper 180 grade in die rondte. En daar is die son reg bokant my kop. Ons sien dat die maan amper volmaan is. So môre aand hierdie tyd gaan hy 'n bietjie voller wees. Môre aand hierdie tyd gaan hy 'n bietjie voller wees. En 'n bietjie verder weg van die son af. Want die son beweeg vinniger as die maan op die horlosie armpies. So ons is amper by die volmaan. En jy kan sien waar is die maan nou weer? Ons kyk nou daar. Daar is hy reg bokant by kop. Reg bokant by kop. Okay, daar is die maan. Môre aand gaan hy bietjie voller wees. Teen die naweek behoort hy vol te wees. Met ander woorde, die volgende Sabbat sal 'n volmaan Sabbat wees.